My welkom bij ons eredienst vanochtend. Mag die Heere ook op hierdie besonderse sondag, hervorming sondag, gaan net nou als inleiding in die preek een bykie meer sê oor hervorming, met al ons bybels ook hiervoor. Hervorming sondag, op hierdie besondere sondag, welkom, mag die Heere ook dier sy woord ons opnuut bewus maak van ons as kinders uit die reformatie, uit die hervorming, en wat het ook vandag nog vir ons as gelowiges beteken. Ons begin ons eredienst met ons votum, dis ons openlike verklaring dat ons hier is om die Heere ons God ontmoet, die woorde van Psalm 121. Ons kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir ons hulp kom? Ons hulp kom van die Heere wat die hemel en die aarde gemaak het. Amen. Geliefdes in ons Heere Jesus Christus, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die getrouwe getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons lofpsalm, Psalm 128, ons sing al drie die verse van die 2001 beruiming, een seën psalm geseend, hy wat handel soos God wil en hom vrees, wie op sy wee wandel, hy sal gelukkig wees. Psalm 128 verse 1, 2 en 3, die 2001 beruiming. Daarna doen ons saam belydenis van ons geloof. Soos Christene deur al die eeuwe bely ons ook vanoggend weer dit waarin ons glo, die apostoliese geloofsbelydenis, 12 artikels wat saamgevat is, al ons geloofsaspekte, dit waarin en waaraan ons glo, soos dit in die woord van die Here aan ons geleer word. Bely dan nou in u hart saam met my. Ons glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is,
en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het. Wat weer opgevaar het na die hemel, op die derde dag opgestaan het, en die dood toe opgevaar het, sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ons glo in die Heilige Gees, ons glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, ons glo aan die opstanding van die lichaam, en ons glo aan een ewige lewe. Amen. Ons hoor ook die wet van die Here, waarin die Here ons weer oproep om in dankbaarheid te lewe, soos dit in sy woord Exodus 20 aan ons geleer word. Vir ons in dankbaarheid, omdat ons verlos is uit die slawebande van die sonde. Anu, Anu, sien jy net, daar kom bykie so'n plofklank terug, dat die net so'n bykie sagter maak, asseblief. Exodus 20 vanaf vers 1, toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heer het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Heer dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land, wat die Heer jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord op die wet van die Here deur saam te sing ook as deel van hervorming, Psalm 68, die 9de en die 13de vers. Ons sing die 36 beruiming.
Ons bid nou saam. Heer onze God, almachtige Vader, Skepper van hemel en aarde, as ons vanoggend saam is, dan bely ons, Heere, U as Vader en die oorsprong en begin van alle dinge. As Jezus Christus die weg en die waarheid en die lewe en die Heilige Gees wat in ons werk en die proces van heiligmaking in ons elke dag aan die gang hou. En Christus die weg en die waarheid en die lewe is die belydenis van ons as kinders van die reformatie deur al die eeuwe. As hy deur die woord ons leer dat daar geen ander manier is, geen ander weg om die ewige lewe te beerwe as deur die kruisdood en ons geloof in Jesus Christus ons verlosser nie. Hoe dat die kinders deur die eeuwe moes stry teen hulle wat 'n selfwerksaamheid voorgestel het om self te kan verdien, self te kan werk na jou verlossing, terwyl die woord ons oor en oor leer dat het net genade is. Alleenlik genade waartoe u ons volkome verlos in Christus en dat dit die enigste weg tot verlossing is. En die enigste waarheid, soveel waarhede wat vandag aan ons voorgehou word, soveel valse leringe wat in omloop is, en elke keer, dis die pad van die hervorming, bring u ons om te besef, dat net u woord, en alleenlik deur u woord, u waarheid aan ons verkondig word. Want dit bring lewe, niks anders gee ons ewige lewe nie. As ons dan vandag as gelowiges oor die wêreld byeen is om in herinnering te roep, 'n pad wat u deur al die eeuwe met u kerk geloop het, is dit om in oproep met mekaar te staan, om te bly hervorm, te bly vra na die waarheid van u woord in ons lewens. Dat ons nooit agteroor sal sit en maar sal aanvaar dat wat ons doen reg is nie, maar sal bly vra, bly soek, onderzoek sal instel oor, maar wat is die waarheid vir ons in ons levens? As hy dan nou die woord ook vir ons oopmaak, leer en onderrig ons deur die waarheid van die woord. Dat ons van hieraf ook mag uitgaan, Heere, om te kan doen dit wat hy van ons vra. Om uit te gaan as instrument in die hand, om teen al die aanloklikhede van die wêreld die waarheid daar teenoor te stel, en dit te leef. Seën ons, as ons nou hier saam is, om die woord te hoor, ons bid dit alles om Jesus Christus ontwil. Amen. Psalm 91, die eerste en die achtste vers, ook as deel van ons gebed, wie toevlug neem in vuil gehut en skuil by die Alhoë, hy word beskadig en beskut deur God se alvermoë. Vers 1 en 8, Psalm 91.
Ons skriflesing is uit Johannes hoofstuk 5 vers 1 tot 13, eerste brief van Johannes in Johannes 5. Ek gaan lees vers 1 tot 13. Voordat ons dit saam lees, het eers achtergrond inleiding oor hervorming, dit waar ons as gelowiges deur die hele wereld vandag by mekaar is en in herinnering roep. Die laaste sondag in oktober, broers en sisters, word elke jaar op ons kerkkalender aangedui as hervorming sondag. As aanduiding en herdenking van die reformatie, waaruit ons gereformeerde godsdienst gegroei het. Wat beteken dit? Met Jesus' hemelvaart, sal die skyfies gaan sien soos ek die achtergrond vir die gee, met Jesus' hemelvaart beveel hy sy disciples om uit te gaan en die blye boodskap van verlossing aan alle nasies te gaan verkondig. Maar van die eerste dag af sou dit met groot stryd en spanning wees. Die Bybel vertel ons hoe Paulus, voor hy self tot bekering gekom het, in naam van die Romeinse regering alles in sy vermoë gedoen het om hier die eerste christene te vang en in tronke laat opsluit het. Maar na Paulus' bekering, Handelinge 9, word hy self die persoon wat die boodskap van Jesus' kruisdood, sy opstanding en die verlossing van sonde oor die hele wêreld heen versprei en gaan verkondig het. Selfs in Rome, dit was Paulus' groot droom om in hierdie groot wêreldstad te kon kom, om daar die verlossing in Christus te kon gaan verkondig, en dan selfs in Rome, die hoofstad van die Romeinse owerheid, word 'n Christelike gemeente gestig. Maar vir 300 jaar lank sou hierdie eerste christene wreed vervolg word en baie met hulle lewens boet. Tot in die jaar 313 na Christus, toe die Romeinse keizer van daardie tyd, keizer Constantijn, self tot bekering kom en 'n christen word en die christelike godsdienst nou gewettig word, selfs tot staatsgodsdienst verklaar word. Positief sou 'n mens dink, maar toe nie, want almal het nou christene geword. Die meeste bloot, omdat het nou mode was, staatsgodsdienst, was nou in om 'n christen te kon wees. In werklikheid het hulle geen idee gehad van waaroor dit werklik gegaan het nie. En so het die wêreld die kerk oorgeneem. Die ouderlingsamp, soos dit in die Bybel geleer word, is maar een van die aspekte, het op daardie stadium verdwyn. Biskoppe het in die kerke oorgeneem. En in die jaar 440 na Christus kondig die hoofbiskop in die kerk in Rome, die wêreldstad waar die Romeinse owerheid ook hulle kern gehad het, hier die kerk hier in Rome, biskop daar kondig nou aan dat hy die leier van alle biskoppe, van alle kerke, alle gemeentes word. In Latijn, pater of die paus. Daardie stadium die eerste paus, Leo die Grote. En van hieraf sou die Roomse Katolieke Kerk groei tot 'n magtige organisasie met die paus as hulle leier. Die pause gesag en die pause uitsprake was onantastbaar. Die kerkse manier van doen en wat hulle geleer het, al hoe verder van die Bybel af weg. Vir 600 jaar sou dit die reël wees, voordat die eerste stemme begin opgaan het, dat dit nie meer die kerk van die Here is nie. 1500 na Christus in 1517 staan 'n priester self in die Rooms-Katolieke Kerk by een van die kerke in Duitsland, kerk in Wittenberg, en met 'n hamer en spykers slaan hy 'n klomp papiere met 95 beswaarpunte teen die leer van die Rooms-Katolieke Kerk teen daardie kerkdeure vas. Sy naam Martin Luther, en die datum
31 oktober. Vandaar dat ons elke jaar met die laatste zondag in oktober een herinnering roep, daar die eerste stap in een wegbreek van die Rooms-Katholieke Kerk. Hervorming. Terug naar die woord van God. Of reformatie. Terug naar die waarheid van die Bijbel. Die gereformeerde godsdienst wat ons tot vandaag toe nog beoefen. Broers en zusters, dit was verleden jaar al 500 jaar geleden, 1517. En nadat Luther sy besware daar geopper het, sou dit nog 100 jaar neem, 1618, 1619, by die synode in Dordrecht, Nederland, dat die waarheid van Godse woord weer in kerke volledig herstel sou word. 1618, van jaar 400 jaar gelede. By daardie synode in Dordrecht is die Nederlandse geloofsbelijdenis, die Heidelbergse katechismus en die Dordtse leerreëls as belijdenisskrifte in die kerk goedgekeur en aanvaar belijdenisskrifte wat ons vandag nog in ons kerk aanvaar en daaruit leer. Wat beteken dit nou vir ons vandag as gelowiges? Dat ons nooit mag ophou hervorm nie. Nooit mag ophou vra dat wat ons doen steeds gegrond is op die woord van God nie. Dat ons sal bly soek na die geloofswaarhede soos die Here dit aan ons in sy woord leer. Hoor hoe duidelik stel Johannes dit in sy eerste brief, hoofstuk 5. Lees saam met my 1 Johannes 5 vers 1 tot 13. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. Elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het en sy gebooie onderhou. Die liefde vir God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Die een wat deur die water van sy doop en die bloed van sy dood na ons toe gekom het, is Jesus Christus, nie net deur die water nie, maar deur die water en die bloed. Die Gees is die getuie daarvan en die Gees is die waarheid. Daar is dus drie wat getuig. Die Gees en die water en die bloed. En die drie se getuienis stem ooreen. Ons aanvaar mense se getuienis, hoeveel te meer die getuienis van God. Want dit is God wat getuig en die getuienis handel oor sy Seun. Wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot leenaar, omdat hy nie die getuienis glo wat God oor sy Seun gelewer het nie. En die getuienis behels dit: God het ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy Seun. Wie die Seun het, het die lewe. Wie nie die Seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. Hierdie brief skryf ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. Broers en susters, Johannes skryf hierdie brief aan hierdie eerste Christene wat in hierdie stryd teen die Romeinse owerheid gestaan het. Stryd en vervolginge van die keiser. Maar ook binnen die kerk was daar mense wat allerlei dwalinge verkondig het. Johannes skryf omtrent hier in 90 na Christus. Jesus so 33 jaar oud toe hy aan die kruis gesterf het, dis met ander woorde so 50 jaar later, dat Johannes nou skrywe met al die dwalinge wat ook intussen in die kerk ingesleep het. En dit alles is sy boodskap, die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal is deur ons geloof. Jy kan debatte voer en redenasies uitpak,
Jy kan besware teen kerkdeure vastspijker, maar as jy nie self vaststaan in die geloof nie, as jy nie self geanker is in jou geloof in Jesus Christus en die waarhede van Godse woord nie, gaan jy die stryd nie wen nie. Oorwinning kom deur die geloof. Dit was die geloofsoorwinning wat Luther ervaar het in sy stryd teen die Romeinse kerk. Hy kon nie langer aanskou hoe dat die kerk mense al hoe verder weg van die Bybel afneem nie. En vir Luther het dit vooral gegaan oor die aflaatstelsel van die Romeinse kerk. Broer en suster, jy het waarskynlik ook al in 'n fliek of TV-programme waar ook al gesien die biegproses van die Rooms-Katolieke kerk, die priester wat daar in 'n hokkie sit en dan kom lidmate, mense en hulle kom sit hier langs om in 'n hokkie en dan bieg hulle by die priester oor dit wat hulle alles verkeerd gedoen het in hulle lewens, kom bieg oor hulle sondes. En die aflaatstelsel was 'n verlenging van die biegproses, want nadat die priester nou jou sondebelydenis aangehoor het, het hy bepaal wat se bedrag jy nou moet betaal in die afkoop van jou sonde, sodat jy jouself van jou sonde kon vrykoop. Hy het bepaal watter bedrag jy nou aan die kerk moet betaal om jou sondes te kon van jou sondes te kon loskoop. So kon jy self jou vryheid, jou verlossing van sonde afkoop. En die kerk het natuurlik daaruit skatryk geword. Hulle het self so ver gegaan om te sê dat as jy familie het wat reeds dood is, waarvan jy nie seker is of hulle gered is nie, dalk seker is dat hulle verlore sou gaan, jy ook hulle uit die hel kon loskoop deur 'n bedrag aan die kerk te betaal. In werklikheid vir hulle 'n plek in die ewige lewe sou kon loskoop. Die aflaatstelsel, totaal en al onbybels. Want leer die woord van die Here ons, dat ons sondes alleen deur die bloed van Christus aan die kruis vir ons afgewas is. Dat ons slegs volkome verlossing ontvang, redding ontvang deur die kruisdood van Jesus Christus. En dat het net genade van God is, dat ek geen bydra daartoe kan maak nie, alleen maar die waarheid daarvan in die geloof kan omhels. Ons oorwinning kom deur die geloof in Jesus Christus, geloof in die waarhede van Godse woord. Dis hierdie geloofsoorwinning waarvan Johannes skrywe. Deel van sy eie ervarings was die geweldige stryd wat daar in die kerk geheers het, kerk beleef is, keizers, konings van alle ryke wat hierdie Christene wou uitroei, maar ook dan die stryd binne die kerk, valse leringe, Christene wat ander mense op 'n dwaalspoor gebring het. En omdat hierdie valse leringe al hoe groter probleem geword het, was dit die kern van Johannes se skrywe aan die verskillende kerke in Klein-Asië. Hoofstuk 4 kom dit pertinent uit. Johannes skryf vers 1: Geliefdes, moenie enige een glo wat sê dat hy die gees van God het nie, want daar is baie valse profete in die wêreld. Ondersoek elkeen, ondersoek of sy gees van God afkomstig is. In sy eie gemeente, waar hy predikant was in Efese, het hulle ook daar die velhede van hierdie valse leer ondervind. Daar vooral was mense wat beweer het dat Jesus as 'n gewone mens gebore is. Hulle het gesê, eers na sy geboorte het hy sy goddelikheid van die Vader ontvang, sy Christus deel eers na sy geboorte gekry. En ook gesê dat net voor hy aan die kruis gesterf het, het God die Vader hierdie goddelikheid weer weggeneem. Hy het dus eintlik nie as Christus gesterf nie, maar as 'n gewone mens aan die kruis gesterf. Hulle het dus 'n skeiding gemaak tussen Jesus se mensheid en sy godheid. Terwyl die Bybel leer, dis twee nature van Christus. Ons het almal net een natuur. Jy's of 'n mens of jy's 'n plant, jy behoort aan die planteryk of aan die diereryk, een natuur. Christus het twee nature gehad, God en mens gelyk.
Daarom sal jy beter verstaan as Johannes nou skrywe, ons voorgelese gedeelte, vers 1. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. Vers 4. En enigeen wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin met al sy aanslae, met al sy valse profesieë, kan die wêreld oorwin en die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal is deur ons geloof. Vers 5, wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Oorwinning oor die wêreld geskied deur geloof. Johannes wil hier die waarheid aan sy lesers beklemtoon in die sin dat hulle enigste anker in die lewe hulle geloof in Jesus Christus is. Daarmee waarskei hulle teen die aanslaa van die wêreld. In hierdie 5 hoofstukke in sy eerste brief is dit nie minder nie as 20 keer dat hy verwys na die aanslaa van die wêreld teen die kerk. En onder wêreld verstaan Johannes die mag van die ongeloof, die werking van die Satan in die wêreld teen die kerk van Christus. Die wêreld met sy aanloklikhede wat ons wil weglei van die waarheid van God se woord, wat ons wil verlei en eerder ons laat geniet van die wêreld as om te bly by die gebod van die Here. En hierdie gemeentetjie in Efese het presies geweet wat hulle predikant met hulle deel. Efese. Dit was 'n hawestad, ryk en voorspoedig, 'n mooi stad. Sy hawe was van die grootstes waar die skepe kon kom vasmeer. Dit was 'n handelssentrum van Asië met die res van die wêreld, met die res van Europa. Maar Efese was ook bekend vir sy prostitusie, sy onsedelikheid. Want hier het die tempel van Diana gestaan, die godin van vrugbaarheid. Gereeld was daar feesmaaltye ter ere van Diana aangebied, waar onsedelikheid die hoogtepunt gevier het. Om in te wees by die inwoners van Efese, moes jy aan al hierdie genot en feestelikhede deelneem. Dit was 'n handelsstad, en as jy wou deel wees met die besigheid in hierdie handelssentrum, moes jy aan al hierdie aanloklikhede deelneem. Anders, jammer, het jou besigheid geen bestaan in hierdie stad gehad nie. Die mag van die wêreld in stryd met die kerk. Die genot van die wêreld wat die kerk bedreig het. En nou skryf Johannes, enigeen wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal, is deur ons geloof in Jesus Christus. Want, broers en susters, hy, Jesus self, het vir alle gelowiges die voorbeeld gestel. Hy die verleidelikhede van die wêreld met sy dood oorwin. Ook aan hom het die Satan kom sê, hulle staan op 'n hoë berg, baie hoë berg, hulle kyk uit oor die wêreld, oor die koninkryke, die ryke van daardie tyd, dan sê die duiwel vir Jesus, val neer en aanbid my en ek sal jou al hierdie wêreldse ryke gee. Wat 'n verwaandheid. Die Satan wat by Christus pleit, aanbid my, en ek maak jou koning van die wêreld. Vir Christus is 'n werklike versoeking, want hy het geweet wat op hom wag. Stryd, pyn en lyding. Die genot van die wêreld wat aan hom aangebied word, teenoor die stryd van die kruis en die dood, en van God verlatenheid. Maar getrou as verlosser oorwin hy uiteindelik die Satan deur sy kruisdood. En so, sê Johannes, kan ons ook oorwin. Deur te glo in Jesus Christus kan ons die wêreld oorwin. Deur te volhard in die waarheid van God se woord, sal ons die oorwinning behaal, sal ons die ewige lewe kan binnegaan. En dit beteken, broers en susters, dat ek baie keer maar die gespot van die wêreld moet verduur. Ek mag nie net om maar in te wees en nie uit te wees saam met die stroom van die wêreld, die tydsgees beweeg nie.
saam met die verleidelikhede van die wereld gaan nie. Nee, ek moet bly en volhard in die waarhede van Godse woord. Een boodskap wat uit Johannes, deur die hervorming, tot vandag toe by ons moet grondvat. Ook Luther het in die dwalings van sy tyd, die dwalinge van die wereld opgestaan, sy geloof in die waarhede van Godse woord, groter as die gespot van die wereld. Weet jy hoe erg was die gespot in sy tyd teen hom, die Rooms-Katholieke Kerkse paus in Rome, het Luther op daardie stadium genoem, 'n wilde vark in die tuin van die Here. Luther is deur die staat as 'n misdadiger beskou, hy moes telkens voor regters en wereldse howe sy saak kom stel, het was staatsgodsdienst, en hy draai sy rug daarop. Sy saak kom stel teen die Roomse kerk vir die waarheid van Godse woord, en telkens het Luther gesê, hier staan ek, ek kan nie anders nie, mag God my help. Is dit ook jou belydenis, broer en sister, in vandagse lewe? Is ons as gelowiges nog bereid om te reformeer, terug te keer na die oorspronklike, om te bly by die waarheid van Godse woord, om te bly by die kenmerke wat God van ons as gelowiges eis, 'n ware geloof in die enigste verlosser, Jesus Christus. Dat ek van harte probeer om die sonde te ontvlug en dit nie te doen nie. Dat ek in my lewe God met volle oorgawe dien uit dank vir die verlossing in Christus. Vier, dat ek nie links of rechts afwyk van die pad waarop God deur sy Heilige Gees my lei nie. Vier punte wat die Nederlandse geloofsbelydenis as kenmerke van 'n Christense lewe aan ons lys. Is ons nog bereid om te volhard in die beginsels en waarhede van Godse woord? Al is het met die gespot van die wereld in ons ore, God eis dit van ons, broers en susters. Ons moet die bedreigings van die wereld teen die kerk teenstaan en bestry. Jy moet in elke dag van jou lewe die waarheid van Godse woord verdedig teen die valse profesieë van die wereld. Ek gaan afsluit. Daar is baie sulke valse leringe, daar word heidiglik al hoe meer bepleit vir 'n samewerking tussen die wereldse godsdienste, want sê die wereld, ons aanbid toch mos, maar net een God. Ons noem hom dalk nou verskillende name, party noem hom Allah, party noem hom Krishna, ons noem hom God. Laat ons maar saam hande vat, al het hy verskillende name in ons godsdienste. Maak toch nie saak wat jy hom noem nie, feit bly dis dieselfde God. Dis nie wat die Bybel ons leer nie. God openbaar hom in sy woord as die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, wie dit nie bely nie, verkondig 'n valse leer, nie die leer van God se woord nie. Daar is baie ander dwalinge wat vandag verkondig word, 'n onbybelse leer oor abortie, die gesag van die Bybel wat betwyfel word. Ek gaan nie by dit alles stilstaan nie. Kan ek ten slotte kerngedagte met u deel? As Johannes hier in Johannes 5 ons kom leer, dat ons die wereld in geloof moet oorwin, dan geld dit vir alle mense in alle tye. Dis die kern van ons handelinge onder leiding van die Heilige Gees, om in geloof te volhard en te oorwin. En dis hier waar ons soms vandagse tye van die Bybel wegdwaal. Want ons in ons kerke as gelowiges het van geloof 'n verstandsaksie gemaak. Geloof beteken vir ons om dit met die verstand te glo. Om iets as 'n waarheid maar net te bely. Maar in die Bybel beteken geloof eerstens om vas te hou en vooral om aan iemand vast te hou. Ons het van geloof 'n koue ding gemaak. Ons kan maar op 'n stoel sit, en jy moet maar net glo, omdat net jou verstand dan aan die werk is.
Boonop het ons met ons verstands geloof begin redeneer soos harde koppe met koue harte. Ons het daaroor begin stry. En as ons nie met mekaar saamstem nie, dan begin ons ons eie kerk. Geloof, broers en susters, is baie meer as 'n blote verstandsaksie. Dis die werking van die Heilige Gees in ons harte om ons te lei om aan iemand vast te hou, aan my verlosser Jesus Christus. Calvin as een van die hervormers het gesê, geloof is die leë hand waarmee ek God se hand vasgryp en vashou en dit in my hart glo en aanvaar. Dis hierdie geloof wat my laat opstaan vir God, wat my laat leef vir God, wat my dryf om ten alle koste te bly by die waarhede van God se woord. Daarom bly Johannes se boodskap in ons lewens vandag nog net so aktueel. Waak teen alle valse leringe. Bly by die waarheid van God se woord. Oorwin die mag van die ongeloof. Die aanslae van die Satan en die wêreld teen die kerk. Oorwin die stryd teen die wêreld deur die krag van die geloof. Amen. Kom ons dank saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat ons deur u woord gedryf, geïnspireer, gemotiveer mag word. Die waarheid van die woord in ons lewens, deur die krag van die Heilige Gees, wat ons laat opstaan vir die woord. Ons dankie dat ons hier die drijfkracht van die Gees in ons mag voel en beleef. En dat ons mekaar se hande mag vat in ons strijd as kerk teen die wêreld en teen die valse leringe wat rondom ons verkondig word, wat soms ook in die kerk ingedra word. Mag ons mekaar bly opskerp, bly vra na die waarheid, bly hervorm, sodat die waarheid van die woord, die waarheid van Christus, ons verlosser, helder in ons lewens gehoor en gesien mag word. Help ons daarin, deur die krag van die Gees, ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Na die diens van barmhartigheid, ons kollekte, gaan ons afsluit met Psalm 46, verse 1, 3 en 6.
Ons gaan afsluit met Psalm 46, die eerste, die derde en die zesde vers. Een psalm wat met die hervorming vooral deur Luther baie gesing is, een van sy geliefde psalms. Hy sal ook hoor die woorde, as hy nou verstaan, Luther se stryd teen die Rooms-Katolieke Kerk. God is 'n toevlug in die nood, 'n rots wat altyd vast bly staan. Al dreig die vijand met die dood, al storm sy leer bendes aan, laat dan maar buig en beef, al wat ons hierom geef. Laat berg uit al stee, wegwankel in die see, ons sal nie beef of rugwaarts gaan. Vers 1, 3 en 6, Psalm 46. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.